Baie dankie Willem. Hallo julle. Dit is my lekker om vanaand saam met julle te wees en so 'n bietjie te gesels oor dit wat vir ons belangrik is, die woord van die Here. So baie welkom. Die van julle wat dalk per ongeluk wat vanoggend hier was, jy gaan nou weer dieselfde hoor, maar jy gaan twee keer gebless wees. So dit wat jy vanoggend gemis het, kan jy dalk nou vanaand ekstra op fokus om dit ook in te neem. So is vir my en Ivy baie lekker om saam te wees. Dankie Willem, is vir ons lekker. Dankie vir die geleentheid. Nou, ek gaan vanaand met jou praat oor 'n onderwerp wat ek dink belangrik is vir almal van ons. Toe ek as 'n jong student, ek het my hart en lewe vir die Here gegee toe ek in standaard 8, wat was dit daai tyd, graad 10 was. Daar het die Here my lewe gered, my siel gered en my lewe het totaal verander. En daarna het ek die normale roete geloop en op universiteit toe ek student was, die Here regtig net diep in my hart en gees begin werk. En ons, as ek sê ons, dis waar ek Ivy ontmoet het, ek het op high stadium my universiteit studies onderbreek en ek het my lewe vir 6 maande vir die Here gegee. Dit was 'n soort van 'n ooreenkoms tussen my en die Here. Ek gaan vir 6 maande in 'n diensjaargroep werk vir die Here deur Suid-Afrika en dan gaan ek nou teruggaan en dan gaan ek my studies voltooi en gaan ek dan aangaan op my pad. En in daai 6 maande het alles kon verander. Nie net het ek my vrou ontmoet nie, sy was ook een van die studente daar. Maar het die Here hierdie 6 maande calling en roeping van my gevat na 'n permanente calling en 'n permanente roeping. En was dit vir my 'n wonderlike voorreg tot vandag toe om steeds te staan in dit wat ek glo die Here wil hê ek moet wees. Maar in daai journey van my is daar een van die dinge wat ek baie vroeg in my geestelike lewe geleer het. En dis die antwoord op die vraag, hoekom is ek hier? Hoekom leef ek? Hoekom het ek wat ek het? Al my talente, al my vermoëns, al my gawes. Hoekom het ek dit? Why? Is it just to make me a shining example of human life? Is it net om myself te boast en goed te voel oor myself? En ek het vinnig besef, nee. Alles wat ek het is met 'n baie besondere doel vir my gegee. En een van die dinge wat ons as jong mense gevang het en regtig geraak het, is om dit wat in ons hande is, waarmee ek kan werk, my lewe, my alles, moet op 'n onselfsugtige manier hanteer word. En ek moet daarmee in my lewe, moet ek vrygewig wees, want dit gaan baie ander mense se lewens impakteer. Nou, vandag klompie jare later, as ek deur my hele journey van voltydse bediening, en uiteindelik het ek die plek gekom waar die kerk sê, ek moet aftree en ek kyk terug na 'n pad waar ons regtig op so 'n onselfsugtige wyse van 'n roeping as studente ons lewens net kon gee vir die Here. So luister mooi wat ek vanaand vir jou sê. And just maybe it will open up a wonderful journey in your life. Ek wil sê nie maybe nie, verseker sal dit. Dit gaan iets soos wat jou totale lewe vorentoe radikaal gaan impakteer en verander. Nou, voor ek wegspring, ek jou gou die storie vertel en ek het dit ook vanoggend vertel. Van die sekere dorp waar daar 'n sekere familie was, 'n klein plattelandse dorpie, en daar was hierdie gesin, hierdie family, hulle was die verskrikking van die dorp. Almal het na hulle geluister, hulle 3 broers gehad, 3 seuns, en hulle was rof. Kyk, hulle het almal se lewens uitgesort, hulle het almal reg gesien, en almal was vir hulle bang. As hulle aankom, dan loop almal draaie, hulle stap in 'n kroeg in, en hulle maak hom binne 'n paar minute leeg, hulle voeter om leeg en hulle drink alleen. En so het hierdie broers hulle skrikbewind in die dorp gevoer. En toe gaan die jongste boetie dood. En omdat hulle nou uiteraard so wild was, het hulle nie in 'n kerk of niks behoort nie. En toe moes hy begrawe word en niemand wou hom begrawe nie. Geen pastoor, geen dominee, geen niks wou aan daai ouetjie vat om te begrawe nie. Uiteindelik kom die 2 broers by hierdie spesifieke pastoor uit, die 2 oorlewende broers. Hulle sê vir hom, pastoor, ons het jou op nodig, ons boetie is dood en jy ken ons en jy weet van alles, maar ons het nodig dat iemand hom sal begrawe, sal jy hom asseblief begrawe? En hy het gehum en geha en uiteindelik sê hulle, pastoor, goed, kom ons sê jou wat. Ons sal jou R10,000 betaal as jy net ons boetie begrawe. Nou dit verander toe die hele saak, nê? Nou sit 'n ander ballgame. Sê die pastoor, nee maar okay, wag, kom ons gesels. Toe sê hulle, okay, ons gee jou R10,000 gee, begrawe ons boetie, maar daar's net een voorwaarde aan. Jy moet iewers tog net in jou preek noem dat hy 'n engel was, asseblief. Nie mense moet tog nie dink hy was hierdie verskrikking nie. Nou sukkel die pastoor om te sê, hoe gaan ek hierdie man begrawe? Gaan ek hom 'n engel noem sonder om te lieg? En nou praat hy en eventually die kus is hier voor. Nou praat die pastoor later. Hy sê, ek wil vandag vir julle sê mense, hierdie een wat ons begrawe, hierdie boetie, was verskriklik geweest. Julle almal ken hom.
Julle weet wat hy aangevang het en hy noem sy sondes. Julle weet wat hy beklei, hoe hy almal ingedoen en hy gaan aan oor hierdie ou se sondes en daai twee boeties sit daar, maar kyk hulle stoom, nee, hulle weet hulle voel maar dit was nou nie ons arrangement dat jy dit sal doen nie. En so gaan die pastoor aan oor hierdie verskriklike boetie wat nou dood is. Nou sê hy, maar ek wil vir julle sê vandag, in vergelyking met sy twee broers wat daar sit, was hy 'n regte engel gewees. So eventually het hy uiteindelik daarby uitgekom, sy R10,000 verdien en hy het die man 'n engel genoem. Nou, die storie is eintlik maar 'n stupid storie, maar dit is 'n storie wat vir ons sê dat mense sal vir geld enige iets doen. Nou ek gaan vanaand bietjie met jou gesels in hierdie onderwerp van 'n lewe van vrygewigheid. Nou, dit gaan nie oor geld nie. So kry geld uit jou kop uit, maar dit raak ook geld. Want ek het ook geld. Maar ek het meer as net geld. Ek het 'n lewe. En hoe leef ek met daai lewe? Leef ek vir myself? Is dit net ek in my wêreld? Of is ek bereid om deur my lewe ander mense se wêrelde en se lewens ook te raak? So ons gaan 'n bietjie daaroor praat. Nou, om oor vrygewigheid te praat of generosity, wil ek jou gou terugvat na reg in die begin in die Bybel daartoe daar nog 'n wet was, né? Die 10 gebooie was gegee vir Israel, die wet. Ons is vandag nie meer onder die wet nie. Ons is onder die genade. Die koninkryk van God het gekom. It's all about his kingdom. Een van die tieners het gesê, "I've learned about the kingdom of God." En as ons die beginsels van die koninkryk leer, is dit een van die wonderlikste goed wat ons kan doen. Maar toe die wet nog daar was, was hy met 'n baie spesifieke doel daar. Kyk, die wet het twee dele gehad, né? Die wet het die deel gehad wat gesê het jy mag nie en wat jy moet doen. Dis die twee dele van die wet, daai 10 gebooie. En die doel van die wet was dood eenvoudig. Die mag nie gedeelte is om die volk en die kinders van die Here te beskerm teen dit wat hulle nie moet aanvang nie. Dit wat hulle in die moeilikheid laat beland. Dit wat hulle kan seermaak. Dit wat maak dat hulle in 'n posisie kom wat hulle regtig nie gaan weet hoe om dit te hanteer nie. So hy sê as jy moord pleeg, gaan jy die gevolge dra. Jy gaan in die moeilikheid kom. So moenie moord pleeg nie. Dis wat die wet gesê het. So aan die een kant het hy hulle beskerm teen verkeerde dinge. Maar aan die ander kant was die wet ook daar om hulle aan te moedig om die regte goed te doen. En dit moet ons altyd raak sien. God was van die begin af ingestel om ons te leer om die regte goed te doen. En daai dae het hy die wet gegee wat hulle moes help om die regte dinge te doen. En ons dae, in hierdie tyd het ons Jesus Christus as ons voorbeeld, het ons sy woord en ons het die Heilige Gees wat vir ons leer in al hierdie wonderlike dinge en wat is die regte dinge van sy koninkryk om te doen. So die elke stukkie van die wet wat gesê het jy mag nie, het ook 'n ander kant gehad wat miskien nie geskryf was nie, maar wat ons weet. As hy sê jy mag nie 'n ander gode dien nie, het hy gesê jy moet God dien. Jy mag nie moord pleeg nie, het hy gesê jy moet lewe eer. Jy mag nie steel nie, moet jy mense se goed respekteer. Jy mag nie egbreek pleeg nie, jy moet getrou bly. So daar's 'n goeie kant aan elke ding wat hy ons gewaarsku het wat ons lewens kan seermaak. En dit was vir ons, jy weet, vir mense baie moeilik om die wet te hou, maar een van die gebooie waar ons baie mense vandag nog mee sukkel is die laaste van die 10 gebooie. En daai laaste gebod lees as volg in Eksodus 20 vers 17 waar die Bybel sê jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Okay, dit gaan oor die gedagte van begeer. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Baie keer as ons praat oor jy mag nie begeer nie, dan verwys ons net na iemand anders se vrou. Moenie aanhou se vrou begeer nie. Maar hy sê meer, jy mag nie sy huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Jy mag nie sy slaaf of sy slavin begeer nie. Jy mag nie sy bees, dit wat hy eet, of sy donkie, dit waarmee hy ry, begeer nie. Jy mag nie enigiets anders wat aan hom behoort begeer nie. Nou, in ons moderne taal sou ons daai skrifgie miskien kon vertaal met ietsie wat lees soos jy mag nie iemand anders se luukse huis begeer nie. Die grootte van sy huis. Jy mag nie sy vrou begeer en dink daai vrou is aan baie oulik. My vrou, nee. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Jy mag nie sy luukse leefstyl begeer van bediendes en huishulpe en butlers en tuinwerkers. Jy mag nie dit begeer, enige slaaf of slavin nie. Jy mag nie sy rygoed begeer, die 4x4 wat hy ry, die kar wat hy ry, die motorfiets wat hy ry, die dinge wat hy ry, ek mag nie dit begeer nie.
Ek mag nie enige ander van sy staf, sy goede, wat hy het, wat die lewe so lekker laat lyk, ek mag dit nie begeer nie. Dit sou miskien 'n meer relevante vertaling gewees het vir vandag. Nou die vraag is mense, hoekom sukkel ons so met hierdie begeerte probleem? Dat ons alle mense so goed begeer. Want as ons begeer, sê die Bybel, luister, jy gaan jouself in die moeilikheid kry. Dis een van die dinge wat jy nie moet doen nie. Want as jy dit doen, gaan jy dit vir jouself moeilik maak. So jy mag nie begeer nie, maar waar kom hierdie begeertes vandaan? Nou dis baie eenvoudig. Dit kom vandaan van hoe is my ingesteldheid teenoor hierdie dinge. As dit kom by die goede, die staf, né? Die dinge wat mense het, die huis waar hulle bly, die karre wat hulle ry, die goed en die leefstyle wat hulle het. Hoe kyk ek daarna? En ek kan kyk na dit op een van twee maniere. Die eerste mentaliteit wat ons het is wat ek noem 'n skaarsheid mentaliteit. Ons kan na die goed kyk met die gedagte van soos wat mense praat, daar buitekant is die koek net so groot. En almal van ons moet uit daai een koek uitlewe. En as iemand anders meer kry as ek, beteken dit ek het te min. So ons almal moet gryp en kyk hoeveel van daai koek kan in my hande beland. Sien in dit veroorsaak dat ek die gedagte van as iemand in groot huise bly, fancy karre ry, baie goed het en baie dinge het, dan beteken dit dood eenvoudig dat die bietjie wat ek het, moet ek beskerm en ek kan nie bekostig om dit te laat gaan nie, want dit moet die dinge wees wat dit vir my weer beter maak. En dan gebeur twee dinge as ek glo in 'n skaarsheidsmentaliteit. Is ek voel onvergenoegd, ek het nooit genoeg nie, en ek begin nou begeer, nou wens ek het meer. Ek wens ek het wat hulle het. Ek wens ek het wat ander het. Ek wens ek het so ding gery en ek wens ek het in so huis gebly. Ek begeer ander goed. En in die proses is die tweede ding wat begeer. Ek raak nou suinig met dit wat ek wel het. Want dis al wat ek het. En as ek dit laat gaan, het ek niks nie. So ek moet nou vashou aan dit wat ek het. Dit wat ek het is myne en ek moet daarby probeer opgaar soveel as wat ek kan. Ek moet bysit en bysit sodat ek ook uiteindelik eendag kan hê wat ander het. En ouens, dis presies waarteen Jesus ons waarsku as ons nou na die Nuwe Testament toe spring in Matteus 6. Daar gaan ons lees af vanaf vers 22. Hoe dat hy met die mense praat, dan sê hy vir hulle, luister, ek wil hê julle moet een ding verstaan. Julle moet julle nie bekommer oor die lewe nie. Of wat julle gaan eet, gaan drink, gaan aantrek, waar julle gaan bly. Ander woorde, die dinge daar buite, die staf, moenie julle daaroor bekommer nie. Hy sê, want die heidene doen dit. Hulle bekommer hulle oor die goede daar buite. Maar julle moet julle nie daaroor bekommer nie. Dan sê hy, nou hoe moet ons leef? Dan kom hy by vers 33, wat hy sê, maar julle moet eers soek die koninkryk van God, wat ons gehoor het. The kingdom of God, soek eers sy koninkryk en sy geregtigheid, dit wat vir hom reg is. En dan sê hy, en al hierdie dinge, daai goed wat ek moet eet en drink en aantrek en die staf, sal in elk geval vir my bygevoeg word. Jy sê, die koninkryk het 'n ander beginsel. Die koninkryk praat van die ander mentaliteit, en dit is 'n oorvloedsmentaliteit, wat staan teenoor 'n skaarsheidmentaliteit. Dis gebaseer nie op die grootte van die koek nie. As ek op 'n oorvloedsmentaliteit leef, kyk ek na die grootte van die koek nie. Dis gebaseer op die grootte van my God. Dis gebaseer op hoe groot is die koning van hierdie koninkryk. Hoe goed is God vir sy mense wat in hierdie koninkryk lewe. Jy sien, en dan verstaan ons, dan ontdek ons dat God is 'n oorvloedige God. Alles kom van hom af, alles behoort aan hom. En dit is wat Jesus sê, ek het na hierdie aarde toe gekom sodat julle lewe kan hê. En dan beskryf hy dit in Johannes 10 vers 10, dan sê hy, en lewe in oorvloed. So daar's 'n oorvloedige lewe wat ek ontvang. Nou die lewe bestaan uit klomp dinge, is nie net geld nie, geld is maar een deeltjie van my lewe. Ek het talente, ek het vermoëns, ek het sekere gawes en giftings. Ek besit 'n klomp dinge wat die Here vir my gegee het. Gaan ek dit vir myself hou? Gaan dit net myne wees? En dan sê die Bybel, hy het vir my 'n oorvloed daarvan gegee. En wat beteken 'n oorvloed? 'n Oorvloed beteken 'n oorvloed, te veel. It's way too many, too much for me. Dis net heeltemal te veel vir my. Ek kan dit nie alleen alles gebruik nie. Daar's 'n oorvloedige blydskap wat die Here vir my gee. Ek moet dit kan deel met iemand wat dit nodig het. Ek het oorvloedige vertroue en geloof en hoop in die Here. Ek moet daai hoop kan deel met hopelose mense. Ek het 'n oorvloed van staf en dinge wat God vir my gee. Ek kan dalk iemand se lewe makliker maak deur nie te
gierig te wees en net vir myself om te sien nie. Jy sien, dis die God wat ons dien. I weet altyd 'n gesegde wat sê, I'm not a fearful hoarder. A hoarder is iemand wat by mekaar maak, nee, en opgaar. So hy sê, ek is nie 'n vreesagtige opgaarder van stuff nie. I'm a fearless giver. Ek is een wat sê, ek het goed van die Here ontvang, en daar is heeltemal te veel vir my, en sonder om bang te wees, as ek nou 'n stukkie van my koek weggee, is daar minder vir my, sê ek, nee, my God is so groot, hy kan vir my doen ver meer as wat ek, hy kan bid of dink, hy gee in elk geval vir my oorvloedig, so ek kan veerle, sonder om bekommerd te wees oor die dag van môre, kan ek dit wat ek het met ander deel, kan ek my lewe share, ouens, dis waar God ons wil hê, op hierdie plek, maar meer nog, luister, dis wat God ons nodig het. God het ons nodig om op hierdie plek te lees, elkeen van ons met hierdie ingesteldheid, van ek dien 'n God van oorvloed, daar is 'n oorvloedige God, en as mense daar buite wat nodig het, dat die oorvloed deur my sal vloei, om by hulle uit te kom, om vir hulle hoop te gee, en hulle lewens dan ook te raak, dis wat God ons wil hê. Maar dit is 'n proses, dit gaan nie sommer net gebeur nie, iets wat ek moet verstaan, iets waarvoor ek my lewe commit, en iets wat ek begin ervaar en smaak, om werklik daarin te kan vestig myself, en daarin te leef. Nou, daar is een mooie vergelyking daarvan, in die Bybel wat ons lees van Israel. Nou, ons weet allemaal Israelse geskiedenis, nee, hulle was in Egypte as slawe weggevoer vir baie jare, in Egypte. Hulle was slawe aan die Egiptenare. Alles het aan die Egiptenare behoort, niks aan hulle self nie. Hulle het maar hier en daar paar skrapie goedjies gehad en skrapsgoed en so aan, so het hulle geleef. Maar hulle het as slawe gewerk. So ons kan na Egipte verwys as the land of not enough. Hulle het nie genoeg gehad nie. Daar was niks van hulle eie nie. Toe sê die Here, maar ek wil julle vat na 'n plek toe, na Kanaan, die land van melk en honing. Ek wil nie julle moet in slawerny bly nie. Ek gaan julle uitvat na die beloofde land toe. Maar daar's 'n proses. As julle uit die land van not enough gaan beweeg, gebeur dit toe dat hulle in die woestyn intree. Nou, die woestyn kan ons beskryf as the land of just enough. Vir baie jare het hulle in hierdie omgewing geleef waar hulle presies net genoeg manna in kwartels elke dag gehad het om van te leef. Daar was nooit 'n oorvloed nie, maar daar was ook nooit 'n tekort nie. Elke dag het die Here die manna aan die kwartels gegee. Elke dag kon hulle optel en vars eet. Elke dag was dit daar. En die Here het vir hulle gesê, moenie opgaar nie, moenie by mekaar maak nie, want as jy dit gaan doen en dink ek wil nou opgaar vir môre of oormôre, môre as jy wakker word, gaan dit sleg wees omdat jy dit in elk geval weggooi. So eet net genoeg vir vandag. So die woestyntyd was the land of just enough. En toe kom hulle by Jericho, waar hulle die land, die beloofde land moet ingaan. En uiteindelik sien hulle, hier is die land van melk en honing, waar reuse druiwetrosse is, en waar die landerye groen staan. En Jericho in die beloofde land Kanaan kan beskryf word as the land of more than enough. En uiteindelik kon hulle dit beerwe, the land of more than enough. Wat was die proses om klaar te maak met the land of not enough? Deur te gaan deur 'n tyd van just enough into the more than enough stadium. Nou, almal van ons vind ons iewers op een van hierdie drie punte. As van ons wat ons bevind in 'n plek van it's not enough, ek het nie, weet, ek sukkel. En dan sê God, maar weet jy wat, ek wil vir jou lewe gee. En daai lewe wil ek hê, moet jy onder my koninkryk ondervind hoe dat ek vir jou plaas in 'n plek van meer as genoeg. As van baie van ons wat vasgevang is en net genoeg. Here, ek kom net elke maand uit my salaris. Net. Dis, ek leef amper van dag tot dag, en sê die Here, ek vat jou na 'n plek toe van more than enough. Nou wat ek vanavond met jou share, glo ek gaan deel van daai proses maak vir jou, om te sê, maar Here, dis ook waar ek, die lewe wat u vir my kom gee het, myne wil maak. Ons praat baie oor ons identiteit. Maak jou identiteit vas in Christus, dis wie ek in Christus is. Maar dis nie net 'n kwessie van identiteit nie, dis in besit neem van my erfenis. En die erfdeel wat God vir my gee is meer as my identiteit. Dis ook my lewe en die lewe van oorvloedigheid wat die Here vir almal van ons in plek wil hê. Nou, om van vrygewigheid te praat, 'n lewe van vrygewigheid is soos 'n muntstuk wat twee kante het, kop en stert, nê. Daar's twee woorde wat ons moet verstaan. Ek moet verstaan wat vrygewigheid beteken.
Vrygewigheid is 'n mooi woord, nie waar nie. As jy vir 'n oomblik kan dink aan 'n vriend of vriendin, 'n oom, tannie, ouer, wie ook al, mense wat vrygewig is, wat se beelde kom in jou kop op? Ek sien iemand wat graag deel. Ek sien 'n stuk blydskap. Ek sien ietsie. Daar's baie mense wat hulle vrygewigheid deur die jare aan my geopenbaar het. En elke keer as ek daaraan dink, sê ek, "Wow, dit is so mooi. Dit is so beautiful om 'n vrygewige mens te sien." Dit is mooi beelde wat opkom. En die teendeel is 'n synige mens nie 'n nice beeld nie, nê. Maar 'n vrygewige mens is eintlik so 'n mooi beeld. Maar die ander kant van die muntstuk wat ons moet verstaan, is nie net vrygewigheid nie, dis die woord wat ons in die Bybel lees van rentmeesterskap. Nou rentmeester is 'n fancy woord wat eintlik maar net beteken 'n bestuurder. Dis iemand wat in die Engels praat van 'n steward. I live out my stewardship. Dis iemand wat iets anders moet bestuur. Nou skielik as ek begin dink ek is ook 'n rentmeester van wat ek ontvang het, dan kom 'n ander begrippe op wat ons bietjie benoud maak. Begrippe soos verantwoordelikheid, begrippe soos gehoorsaamheid, begrippe soos ek moet nou baie fyn oplet wat ek maak met dit wat die Here vir my gegee het. Ek moet 'n goeie rentmeester wees van wat in my hande is. Nou dit is baie maklik om daarby vas te haak. Nou, 'n definisie van rentmeesterskap is dood eenvoudig die bestuur van iemand anders se eiendom, se finansiële en huishoudelike sake. Dis wat die woordeboek vir ons leer. 'n Rentmeester, 'n bestuurder, bestuur iemand anders se goed. Nou okay, wie se goed bestuur ek? Waar bestuur ek iemand anders se goed? Kom ek vertel gou vir julle die storie. Laat ek gou net dit sê. Daar's 'n mooi storie in die Bybel in die Ou Testament van Josef. Josef wat deur sy broers verkoop en hy is in 'n vreemde land en hy's 'n slaaf in Potifar se huis, die koning. Nee, is hy groot plek. Daar's hy 'n slaaf in Potifar se huis. En Josef werk as 'n slaaf en Potifar sien hoe skerp is hierdie ouetjie en hy sê luister, ek wil jou aanstel as die bestuurder van my hele paleis, van al my personeel, van al my geld, van my huishoudelike sake, van my finansies. Ek kan jou vertrou, ek wil jou aanstel daarmee. En Josef was aangestel en hy het uitmuntende job gedoen van dit waarvoor God of waarvoor hy aangestel was in Potifar se huis. Sien, en dit is vir ons belangrik. Dis wat goeie rentmeester. Ek is aangestel om iemand anders se eiendom, sy huishoudelike sake en finansiële sake te bestuur. Maar ek moet eers verstaan, wie is die iemand anders? So in plaas van net om te praat van wat rentmeesterskap en vrygewigheid behels, moet ons ook eers kyk na die een begrip van eienaarskap. Wie is dan die eienaar van die goed wat ek moet bestuur? Is ek dan nie die eienaar nie, dis my goed? Is dit regtig my goed? Nou ek en jy weet vandag, nee. Ons weet wat die Bybel sê. Alles wat ons het, behoort eintlik aan God. Alles wat ons het, kom van God af. Die Bybel sê in 1 Korintiërs 10 vers 26, want die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. So die volheid van al die staf, al die dinge daar buite, dit behoort aan die Here. En die Here laat toe dat ek dit in besit neem. En daar's so 'n mooi stuk in 1 Kronieke 29 vers 14 nadat Dawid vir sy seun Salomo gehelp het om die tempel te bou. Nou Dawid se verantwoordelikheid was om al die goud en die hout en die kosbare goed bymekaar te kry sodat hulle hierdie pragtige tempel kon bou. Uiteindelik is die tempel gebou en die tempel is ingewy en Dawid gaan sit in dankbaarheid voor die Here in 1 Kronieke 29 vers 14 nadat die tempel ingewy is en hy sê hierdie woorde. Hy sê, want wie is ek tog? En wat is my volk, Here, dat ons in staat sou wees om sulke vrywillige gawes te skenk? Let op al die mooi woorde. Ek is in staat om gawes vrywillig te skenk. En dan sê hy, want dit kom alles van u af. En uit u hand het ons dit gegee. So Dawid vat die ding saam. Hy sê elke stukkie goud wat ingekom het, elke mooi stukkie hout, elke stuk silwer, elke stuk koper wat ingekom het, het ons letterlik amper uit God se hand uit geneem en ons kon dit gee vir die doel wat God wou gehad het ek het moet doen. Sien as ons so daarna kyk, wie is ek tog? Wie is ek as mens om te sê dis myne? Wie is ek as mens om te sê my huis is myne, my kar is myne, my alles is myne? Ons kry dit in elk geval van God af. Ons kry dit vir ons bestuur net dit wat God in my hand plaas. En uit
sy hand uit gee ek letterlik wat God wil hê ek moet gee en doen ek dit direk uit die gewer van elke goeie gawe af en alles kom van hom af. Dit is maklik om dit te sê, maar is nie altyd maklik om dit te doen nie. Luister na hierdie storie. John Maxwell vertel die storie van hy loop eendag sy seentjie was klein en so in die laerskool rond en hy loop in 'n shopping center. Daar in Amerika iewers en die oukie raak honger. En hy sê vir hom, "Dad, I'm hungry," en hy gaan daar in 'n restaurantjie in, en gaan sit hy daar, en hy sê vir hom, "Wat wil jy?" Hy sê, "Dad, I want a plate of crisps," en hy bestel vir hom slap chips. Hy sê, nou, hy sê, honger nie, en hy bestel die chips, nou sit hy hierso, en oorkant om sit sy seun, nou eet hy aan sy slap chips. Nou, julle weet, wat doen slap chips aan 'n mens, nê? As jy iemand anders sien, is daai reuk van die asyn, en die, dit is so lekker, dit lyk so lekker, en, nou sê hy, nou sit hy en kyk hoe sy seentjie die slap chips eet en hy word later lus vir een. Hy sê, nou rek hy sy oor en hy vat 'n chipie uit sy seun se bord en hy so wil vat, toe klap die ouetjie sy hand en hy maak die bord toe. Hy sê, nou dad lief, this is mine. En hy sê, nou is hy verontwaardig, nou sit hy terug en hy is verontwaardig en die ouetjie sit en eet en hy ouetjie frons en hy frons en hy sê en hy dink by homself, hierdie seun van my, verstaan nie hierdie prentjie wat om hierdie tafel aan die gang is nie. Hy het nie nou idee wat hier gebeur nie. Hy dink nie nou dat ek het vir my chips gegee nie. Hy dink nie nou dat ek is sy pa. Ek kan nou daai bord vat voor hom en ek kan hom hier sit en eet alles sonder dat hy een kry, al gooi hy 10 tantrums. Hy het nie idee ek kan dit doen as ek wil nie. Nou sê hy sê sit en dink, hy sê maar weet jy wat? Man, ek het nie sy chips nodig nie. Hy het nie vir my wil gee nie, laat hy dit eet en ek sal nie weer vir hom. Ek kan nou my eie chips bestel en ek kan hier sit en ek kan alles vir hom eet met 'n milkshake, met. Ek kan dit doen. Jy sien mense, is dit nie partykeer hoe ons is nie. Dit is maklik om te sê alles kom van God af, alles wat ek het. My gawes, my talente, my vermoëns, my treasures, die skatte, my staf, my dinge. Maar die dag wanneer God kom en hy wil enetjie vra, dan sê ons, Here, nou, jy verstaan nou nie. Nou wil jy my geld hê, my goed hê. Ek werk al voor, Heer. Het is ek. Waarvoor wil die kerk het hê? Waarvoor wil die? Waarvoor wil daai? Waarvoor wil die? Ek het daarvoor gewerk. Ek staan vroeg op. Ek sloof my af om hierdie ding. Dit is myne. Dit is myne. En weet julle wat? Ek dink God sit terug partykeer en sê hy, maar ek dink jy verstaan wat hier aangaan nie. Ek dink jy verstaan hierdie prentjie nie. Dit is wel vir jou, maar waar kom dit vandaan? Kom van my af. Uit my hand het jy het gekry. Weet jy wat, ek kan dit nou by jou wegvat nie. Jy kan alles verloor wat jy het in 'n oomblik. As jy dit nie wil gee nie, hoef ek dit nie. Ek kan by ander mense gebruik. As jy die jou gawes vir my wil gee nie, kan ek iemand anders gebruik wat bereid is om te doen. En jy gaan uitmis oor 'n journey saam met my. Jy sien, dit is nie 'n kwessie van wat ons dink God verstaan of ander verstaan nie. Dis ek verstaan dalk nie wat aan die gang is nie. So wat is die groter waarheid van wat ek vir jou sê as dit kom by eienaarskap? Die feit is nie dat dit aan God behoort nie. Ek dink dit is maklik om te verstaan of dat iets van God afkom nie. Die groter kernsaak wat ons moet raak sien, is God gee dit vir my omdat hy my daarmee wil vertrou. Hy vertrou my met dit wat hy vir my gee. En ek word 'n bestuurder van dit wat ek van hom af ontvang het. En die eienaar kan enige tyd sy hand kom insteek. En hy kan 'n chippie vat. En ek durf nie sê, is myne nie, ek verstaan wie sin is dit. Ek verstaan wat vandaan kom. Ek kan sê, Here, as u wil, want dit reg, is 'n journey. As u van my vra, dan gaan ek gee. As u wil hê, ek moet van my tyd afstaan vir iemand. As u wil hê, ek moet vir iemand hoop gee. As u wil hê, ek moet vriendelik wees. As u wil hê, ek moet van my staf deel. Here, dan doen ek met groot blydskap. Want dis waar God ons wil hê. En die Bybel sê, Jesus beloon getrouheid, weet iemand wat betroubaar is as bestuurder van dit wat ons het. En ons lees in Matteus 25 die gelykenis van die talente. Elke keer as iemand wat reggewerk met talente het die meester gesê, mooi so, goeie en getroue dienskneg. Ek het jou oor weinig aangestel en jy was getrou, so nou gaan ek vir jou meer gee. En dis presies die journey wat ons met God stap. Luister mense, 'n betroubare rentmeester is met ander woorde in die eerste plek iemand wat sê, ek gaan nie vashou nie, I will give. Ek gaan my tyd gee, ek gaan my talente gee, en ek gaan my gawes gee, my treasures, my skatte, my geld, my staf. Ek is bereid om dit te gee. 'N betroubare rentmeester sê twee goed. As ek gee, gee ek my beste.
Dis in eerste plek belangrik. Ek gaan nie my ou vodde stikkende goed gee nie. As die Here vir my sê, gaan bless iemand anders en gee vir daai persoon. Soos die een tannie my eendag bel en sê, pastoor, ek het 'n sitkamer stel by die huis wat ek graag die kerk mee wil seën. En ons het so foier en ons wil hom daar gesit het. Ek is so opgewonde oor hierdie sitkamer stel. En nou reël ek 'n bakkie en ek en 'n paar ouens, ons gaan die stel oplaai en toe ek kom en ek sien hierdie bank. Lyk of elke hond op hom geslaap en geboorte geskenk het. Die pote is af. Dis 'n stuk vodde. Sy sê, pastoor, hy is nou wel bietjie gehavend, maar as jy dit regmaak, kan jy dit gebruik. Ek wil sê, tannie, wil jy ons bless of wil jy vir ons werk gee? Wil jy het vir ons moeilik maak? Wil jy ondankbaar klink nie, maar jy sien, hier is die beginsel. As ek iemand wil bless, as die Here vir jou sê, seën iemand anders, moenie jou stikkinste gaan soek. Of iemand anders sê, okay, ek het nie meer gebruik, jy kan hom afvat, jy hom reg maak. As jy hom wil bless, maak hom eers reg en gee hom dan vir iemand anders. As die Here vir jou sê, gee 'n kar vir iemand, as die gearbox is stuk het, maak eers die gearbox reg. En dan bless jy iemand. Want as dit iemand is wat nie genoeg het nie, waar gaan hy of sy nog geld vandaan kry om dit tog reg te maak ook? Vandaar moet dit weggaan. So die eerste ding is, 'n betroubare gewer gee die beste, want dis hoe God met my en jou werk. Hy gee nie vir ons sy vodde nie. Hy gee nie vir ons sy stikkende oudste deur gebreekte goed nie. Hy gee vir ons sy seun, die beste. Hy gee sy alles vir ons. En dis wat 'n rentmeester doen. Ek ontvang die beste by hom en ek gaan die beste gee. En dan 'n betroubare rentmeester is iemand wat sê, Lord, whenever you want me, I'll give. So ek gaan gereeld gee. Ek gaan daai houding gee. Ek gaan 'n gehoorsaamheid te pad stap met u Here. En ek gaan gee soos wat u van my vra. Ek onthou my seun. Dit sê julle bless die storie. Hy was 'n student gewees. Hy het in ons campus se band gespeel, nou speel hy kitaar, maar hy het nie 'n kitaar vir sy eie nie, hy het 'n kitaar elke keer geleen, nou speel hy kitaar. En hy wou toe eie kitaar hê, nou begin hy geld spaar, en hy het naweke gewerk, hy het in die aande gewerk, en hy het moeite gedoen, hy het ekstra uit geld by mekaar gemaak, en op 'n stadium het hy R800 by mekaar gemaak. En hy kom eendag by my en Ivy, hy sê, pa, ek voel net in my hart, ek wil graag iemand anders bless wat die Here op my hart lê, en ek wil daai R800 vir daai persoon gee. Nou sit ek en Ivy nou dink ons, ag wêreld, weet jy, ek weet hoe hard het jy gespaar, ek weet hoe lank spaar, ek weet hoe graag wil jy 'n nuwe kitaar hê. Jy het so mooi gewerk en nou wil jy alles weggee. Weet, en ons het vir ons gesê, as jy baie seker jy wil dit doen, weet, moet jy nie maar vir hom net helfte gee. Weet, ons probeer, as jy nie pas vir die Here sê, en ons besef, okay, dis sy journey met God, dis sy geloofsreis. As die Here sê, en hierdie man wil gee, wie's ons? Ons preek dit, ons leer ons kinders dit, en nou wil ons keer, ons het gedink, miskien moet ons die R800 gee, kan hy sy nou hou. En ons sê toe nee, laat hy doen wat hy wil doen. Gereel, hy gee die R800 vir die oukie laat weet om terug, hy sê, ek weet nie hoe dit werk hierdie dinge nie, maar hy het R800 nodig gehad vir 'n baie spesifieke ding in sy lewe, en nie uit die bloute uit kom hy sê en hy gee vir hom R800. En dis hier waar die storie eindig nie. Die Sondag gaan na, het ons kerk en hy staan en kitaar speel agter op die stage. En daar's mense in die kerk wat nie is by ons, hulle ken ons nie, hulle het nie geweet dis my seun nie. En hulle sit daar en die vrou sê vir haar man, sy stamp hom so, sy sê, my liefie, die Here sê vir my, jy moet vir daai ookie wat daar kitaar speel, moet jy 'n kitaar gaan koop. Nou sê sy vrou vir hom dit. En nou sê ons, nou kom hy na die tyd dan buiten, hy sê vir my, is Ellen, ek weet nie hoe praat man, ek weet nie of ek nou reg is nie, maar die Here, my vrou sê, die Here sê, ek moet vir daai ouetjie 'n kitaar koop. Is ek reg? Ek sê vir hom, luister, jy gaan nie hierdie storie glo nie. Sê ek is eintlik my seun, en let me share this story, en kyk het was vir hy ook so blessing. Volgende dag kom haal hy vir AJ, hulle gaan na 'n musiekwinkel toe, en hy sê vir hom, kies 'n kitaar. Nou stap hy automaties hier na die goedkoopste kitare toe, en hy staan daar. Die ou sê vir hom, nee, moet nie hier staan nie, kom hier so, en hy vat op my arm, na die duurste kitaar het, wat duisende rande kos, hy sê, kies vir jou een hier so, die beste, en hy kies vir hom een kitaar, en hy stap daar uit met 'n kitaar, wat die Here vir hom gee. Jy sien mense, as die eienaar kom vra, dan wil hy nie ons indoen nie, hy wil nie vat wat ons het nie, hy wil ons toets, is ons gehoorsaam, is ek getrou, wat hy van my vra, en wanneer ek doen wat hy wil hê ek moet doen, dan gebeur daar iets in die gees. En dan sê die Bybel, gee en vir jou sal gegee word.
Sien, gehoorsaamheid is die groter ding wat die Here toets in ons lewens. So, as ons praat oor generosity, dan sê ons generosity is it's not something in my hand. It's something in my heart. 'N Vrygewige lewe is nie hang nie af van die grootte van die koek nie of hoeveel ek het nie. Hang af wat in my hart. Dis waar dit gebore word. En daarom sê die Bybel in 2 Korintiërs 9 praat Paulus met die Korintiërs, hy moet die offerande opneem en nou sê hy vir hulle, ek wil hê julle moet julle goed bring vir die Here. Dan sê hy in vers 7. En elkeen van julle moet gee soos hy hom in sy hart voorgeneem het. Nie met teensin, een van die vertalings praat van droefheid. Nie met teensin of dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. Sien ons almal het iets om te gee. En wat sê my hart? Wat sê my hart moet gebeur? En dit moet ek op reageer. En dan sê hy, ons moet almal gee, want hoekom sê ek ons almal moet kan gee? Want ons almal het om te gee. Ek het tyd, ek het talente en ek het goede wat ek kan gee. Die vraag is net, verstaan ek hierdie prentjie? En wat gebeur as ek wel gee? En hy sê in 2 Korintiërs gaan hy aan en kom hy by vers 10 en vers 11 en sê hy volgende. Hy sê, luister nou mooi, God wat saad verskaf om te saai en brood om te eet. Nou kom ons stop net eers gou daar, net daai eerste deel. So God gee vir my twee goed. Hy gee vir my saad en brood. Kom ek maak dit prakties. As ek my salaris kry einde van die maand, is daar twee komponente aan dit wat hy vir my gee. Daar's die broodgedeelte wat ek moet eet. Dis myne. Dis hy deel van my salaris waar ek my kinders se skoolgeld moet betaal, my petrol moet betaal, my huur moet betaal, my mooi klere koop, my vakansiehuis betaal. Al die goed, die brood is myne om te geniet. Maar daar's 'n deel van wat ek kry wat saad is. En daai saad moet terug aan grond toe. Nou ons weet almal wat gebeur met 'n boer as hy sy saad sou opeet, nê? Die volgende jaar het hy moeilikheid. So as 'n gedeelte wat ek moet verstaan, is saad wat God vir my gee. So deel van my tyd is saad, deel van my talente is saad, deel van my goed is saad. En waar die Here dit nodig het, moet ek dit sien. En dan sê hy, God wat dit gee, sal ook aan julle saad gee en die saad laat groei en julle vrygewig en in julle vrygewigheid 'n ryk oes laat oplewer. Jy sien saad groei, nie brood groei nie, saad groei. En is die saad wat 'n ryk oes oplewer. Jy sien, life responds naturally to seed. Daar's 'n natuurlike reaksie. Druk 'n mieliepit in die grond, gee hom water. Jy gesien, daar kom 'n hele mieliestronk op of 'n boom later stronke het, 'n klomp mieliepitte. Dis hoe dit werk. So as ek hy saad terugsit, dis in daai oomblik wat daar in die geeswêreld iets gebeur, waar God daai saad vat en hy laat in my vrygewigheid, my generosity, laat hy 'n ryk oes oplewer vir my in my lewe. En dan sê hy vers 11, hy sê, hoekom? Hy sê, want hy maak julle altyd, luister mooi, altyd, in alles, ryk genoeg. Maar dis die probleem, is hy ryk genoeg. Wanneer is het nou ryk genoeg? Nog ek jou terugvat na die twee mentaliteite toe. Ou met 'n skaarsheidsmentaliteit gaan nooit op die plek kom waar hy voel hy is ryk genoeg nie. Hy gaan altyd voel, yes, ek moet meer, maar meer. Meer by mekaar kry. Die Bybel vertel van sulke ouens wat groter skure bou, nog meer. Verkeerde mentaliteit gaan ek nooit ryk genoeg wees nie. Maar met die regte mentaliteit het ek dit wat ek het, is ek ryk genoeg. Nou wat is hy ryk genoeg? Sodat ek 'n lekker lewe kan lei? Hy sê nee, sodat ek by elke geleentheid vrygewig kan wees. Wat is die geleentheid? Wanneer God met my praat, dan sê ek, Here, vat daai chippie. Ek gaan dit gee. Ek gee dit met blydskap. Ek gee dit in vrygewigheid. Ek gee dit gemaklik, Here. Dis die pad wat ek met die Here stap. Nou, 'n goeie rentmeester, mense, maak 3 kernskuive in sy kop. En dis my challenge vir julle vanaand en julle jong mense. As jy vroeg in jou jong lewe dit wil doen, hierdie is die plek waar ek dink jy vanaand kan kom en sê, Here, ek wil vroeg in my lewe hierdie beginsel snap. En ek wil hierdie goed verstaan. En daar's 3 kernskuive wat ons maak. En die worship team kan weer na vore kom, Willem, asseblief. Dankie. En hier is die skuive wat ons maak. Die eerste skuif is ek moet my kop skuif. Julle kan maar vir my kyk, Willem soek net vir hulle. Ek moet my kop skuif weg van 'n skaarsheidmentaliteit na oorvloedsmentaliteit. So ek moet my oë afhaal van die grootte van die koek daar buite. Ek my oë afhaal van die dinge waaroor ek my bekommer in die nagte en wakker lê want ek het nie genoeg nie.
Dit voel net nie vir my ek kom voor nie. En ek moet 'n ander mentaliteit hê. Ek moet die grootte van my God sien. Nie die grootte van die koek nie, die grootte van my God. Dit moet ek sien. So ek verander my mentaliteit toe ek kyk na waar alles vandaan kom. Die tweede skui wat ek maak is wanneer ek gee, moet dit nie meer uit droefheid of uit dwang wees. Ek moet nie verplig voel nie, maar dit moet 'n blymoedige geloofstap wees waar ek in blymoedigheid gee. Want dis wat die Here liefhet. Nou ons almal weet, mense het al gesê, wanneer voel jy het regtig gegee? Wanneer dit seer maak. Gee tot dit seer maak. Dis nie Bybels nie, dis onbybels. You don't give until it hurts, you give until it feels good. Tot dit goed voel is opwindend. Dis lekker, ek en God is in 'n journey. Ons is vennote, hy gee vir my en uit sy hand uit gee ek. En daai saad laat hy vermenigvuldig en hy gee vir my 'n ryk oes sodat ek volgende keer weer kan gee en weer kan gee en by elke geleentheid vrygewig kan wees. Ek meen, wat is meer opwindend as dit? Dit maak 'n stuk blydskap los in ons harte. En die laaste skui wat ek maak, is my oë afhaal van die staf af. Daai goed wat my so laat worry. En ek moet onder sy koninkryk inskuif, sy heerskappy, wat hy sê, wat reg is. En dan sê hy, gaan die staf in elk geval vir my gegee word. Hy gaan in elk geval vir my sorg. En hy gaan nie sommer net, not enough, just enough nie, hy gee my lewe in oorvloed. Ek het more than enough. As ek my kop skuif, weg van die dinge af, en ek is nie so materialistiese mens meer nie. Ek is 'n geesmens. Die materiële is net goed wat die Here elk geval aan my toe vertrou. En ek kan daarmee werk soos wat God van my vra. En ek doen dit met groot dankbaarheid in my hart. Sien, die Bybel sê waar julle skat is, gaan jou hart ook wees. So as ek my hart skuif na die koninkryk toe, dan gaan my skatte ook as gevolg van die koninkryk, gaan dit alle mense se lewens impakteer en alle mense se lewens raak. En alles is net genade op die ou einde van die dag, julle ouens. Alles is net genade. Ivy het so gesegde wat sy praat oor grace. Sy sê, genade is hierdie een ding wat ons nie verstaan nie. En sy noem het soms, sy sê, grace is wild. Dit is so wild, ne. Jy verstaan nie hoe werk het nie, maar dit is hoe genade werk. En dan sê sy die volgende, en hierdie is my so mooi. Grace is not always comfortable. Het is nie altyd gerieflik om mense hoop te gee as ek self dalk baie keer afvoel, of om te gee wanneer ek iets special vir iemand moet deel nie. It's not always comfortable, but what it produces is always beautiful. Dis wat genade doen. Genade was nie vir Jesus comfortable aan die kruis om sy lewe vir ons te gee nie. But what it produced was so beautiful. Hier sit ons. His church, his people. This life. It's so beautiful. As ons dit kan snap, gaan daar nooit 'n tekort in jou lewe wees van hierdie beautiful openbaring van die groot God vir ons dien nie. Hy gaan jou verras op soveel wonderlike maniere. Dit gaan baie keer krap, baie keer ongemaklik wees om te doen wat hy sê. Maar as ek dit gedoen het, dan maak dit so blydskap los, as dit hierdie groot vreugde in my hart. Ek kon dit gee en ek sien hoe God iets moois uit dit uit doen. Ek dink aan ons, ek dink aan mense daar buite wat hoop nodig het. Ons praat oor hoop hierdie jaar. En as ek nie net oor myself worry nie, en ek sê, ek kan met iemand, ek kan 'n paar mooi woorde gee. Ek kan vir iemand hand uitreik. Ek kan. And I can be a reason why something beautiful happens. Waar iets so mooi gebore word. En uiteindelik mense, dit is my laaste skrifgie. Sê die Bybel vir ons in Spreuke 11 vers 24. Jy kry eintlik in die lewe net twee soort mense. En daar sê hy vir ons dit mooi. Daar's die een ou wat ruim uitdeel. Wat beteken ruim uitdeel? Vrygewig. Ek gee graag. Ek gee goed. Ek deel ruim uit. En dan sê die Bybel, en daai persoon kry nog meer. Hoekom? Gee en vir jou sal gegee word. En dan is daar 'n ander een wat terughou, opgaar, beskerm. Myne. Meer as wat reg is. Selfs my saad wat moet teruggaan, is myne. Dit gaan nie. Dit bly by my. Sê die Bybel, is tot sy eie gebrek. Het gaan my laat bankrot speel, geestelik, het gaan my skade doen. En die message sê het so mooi, the world of the generous, die vrygewige, gets larger and larger. Nie meer en meer noodwendig nie,
wat word groter, my impak word groter. Die mooi dinge waaruit gebore word, word al hoe meer, al hoe groter. Dit is so nice hierdie stories van wat God doen. My world becomes so large, but the world of the stingy, die synige ou, that gets smaller and smaller. Baie mense is vasgevang in jou klein wêreldjie van ek en my eie en my ou bietjie. God wil jou daar uithaal. He wants to put you in a place where you can enter into a large world of impact. Van impak, waar ek mense se lewens kan raak, mense se wêrelde kan verander, net omdat ek 'n lewe lei van vrygewigheid. Ek gaan jou nou vir ons bid. Ek wil jou nooi. Ek gaan nou nie vanaand jou op die spot sit, hoegenaamd, moenie bekommer nie, maar ek wil jou vra. As jy vanaand die eerste stap wil maak en sê, Here, ek gee vanaand erkenning dat dis nie die grootte van die koek wat vir my gaan deurdra nie. Dis die grootte van my God. En dis voor hierdie God wat ek vanaand gaan staan. En ek gaan my wêreld voor U bring. En ek gaan skuwe maak in my hart en in my kop oor die volgende tyd sodat ek kan beleef hoe groot is God se genade. How wild is God's grace over my life. Hoe amazing is dit, al die mooi goed wat gebore gaan word. En as jy vanaand voor hierdie groot God wil staan, wil jy nie nou saam met my staan. Ons staan voor 'n groot God. Ek nooi jou, staan saam met my. En terwyl ons staan en jy jou oë gesluit hou, dalk is daar van ons wat vanaand stil in jou hart net 'n belydenis moet maak en sê, Here, ek is so jammer. Ek is so jammer, vergewe my dat ek so dikwels na die koek daar buite kyk, hoe groot dit is. En vergewe my, Here, dat gee seer maak. Ek wil dit moet vir my 'n wonderlike vreugde gee. Vergewe my, Here, dat ek op hierdie manier na goed gekyk het. Here, vergewe my dat ek na staf kyk en in die aande wakker lê en my bekommer oor staf. Terwyl U my nooi om oor U koninkryk my daarop te fokus sodat die staf in elk geval vir my gegee gaan word deur 'n goeie God. En ek wil daar wees. Kom ek bid vir ons. Vader, dankie. Dankie Here dat ons in ons lewens elkeen op hierdie journey is waar U ons vat, Here, van 'n plek waar ons miskien vanuit 'n klein wêreld van impak kan beweeg na 'n groot wêreld van groot impak. 'n Wonderwêreld van genade. Wonderwêreld van U koninkryk wat so 'n massiewe impak het op talle mense se lewens. Here, hier is baie jong mense vanaand wat hier sit. En nog in hulle lewenspad met baie ander mense gaan paaie kruis. En ek, Here, my gees sien ek, as ons vanaand daai skuif maak om 'n lewe van vrygewigheid te lei, hoe dat die stories van hierdie ongelooflike dinge wat God doen, hoe dat God saad, Here, net vermenigvuldig en die mooiste stories gebore word. Here, is dit so opwindend om te dink dat oor klompie jare van hier af kan ons terugkyk en sê, dis wat God gedoen het, vandat ek daai besluit gemaak het om nie selfsugtig te leef net vir myself, met die gedagte dat as ek nie vir myself sorg, gaan ek swaar kry. Here, dat ons groot kan dink. Ons God sorg vir ons, soos hy vir die voëls van die hemel, die lelies van die veld sorg, so sorg hy vir ons. Dankie daarvoor, ek seën elkeen. Dankie dat ons kan skuif in ons denke, in ons koppe, in ons harte kan skuif, Here. Dankie dat ons nie langer wil glo aan 'n mentaliteit van skaarsheid hê nie, Here, maar dat ons sal sien daar's 'n oorvloedigheid wat die lewe is wat Christus vir ons gee. En dankie Here dat U vir ons dit doen. Dankie dat ons al hierdie wonderlike skuwe kan maak. Here, maak blydskap los elke keer wanneer ons gee, dat ons dit sal ervaar en sal beleef. Ons wil dit ervaar. Ons wil daai blydskap beleef. Dankie dat ons nie langer op staf moet staat maak nie, maar ons op U staat maak in U koninkryk. Ek seën elkeen, bid dat U verheerlik sal word. En elkeen wie se lewe 'n lewe van vrygewigheid sal wees in Jesus naam. Amen. Prys die Here. Staan net so, dan gaan ons sing.